Ons bezoek Suid-Afrikaanse Shelly Blanc koning, Teddy Hall, op Stellenbosch. En gaan uitvind wat laat die wijnmaker sy hart vinniger klop. Ons wacht met Teddy hier op Jan Katse stoep in Dorpstraat, Stellenbosch. En die kom hulle nou net om die draai, op Halies. Teddy, hier in Suid-Afrika word meer Shelly Blancs geproduceer as in die hele Loire-Vallei waar hierdie druifsoort oorspronkelijk vandaan kom. In een gewone handhaaf is Shelly Blanc een soort van een middelmatigheid, maar jy het het recht gekry om hierdie druifsoort uit te lig tot de top wijn. Weet jy Gerard, was nie net ek nie, ons was ook een handjievol wijnmakers wat in die vroeë dae besef het as ons die nodige aandag aan Shelly gee, dit is een edelkultivar, dan kan het presteer. Ik was gelukkig genoeg om die Shelly Blanc Challenge 4 keer te wen en toe Diners Club besluit het die jaar dat hulle fokus op Shelly, toe was ek ook aangewys as die wijnmaker van die jaar waar my wijn eerste, tweede en derde plek gekry het. En ek dink dit was nodig geweest om Shelly in sy regmatige plek te sit as ons nationale witdruif. Ons sit nie nou verniet hier in Jan Katse restaurant nie, want kyk hier is die naam Dr. Jan Cats. Dit is vernoem na Dr. Jan Cats uit die vroeë dae van Stellenbosch. Hier was sy spreekkamers met sy theater hier achter en oorkant die straat is verbatim boeke waar hy 'n French window ingesit het en spesifiek sê hulle dat as hy 'n onsuksesvolle operasie gehad het, is hy draagbaar in die middel van die nag oorgedra en net deur die venster ingeskuif. Nou, die story gaan ook, dat as jy nou laat in die nacht dier die venster van verbatim boeke vandag sou kyk, dan sal jy sien boeke beweeg. Maar Teddy, jou ander wyne is ook vernoem na karakters uit die vroeë Kaap en die vroeë Stellenbosch. Dis reg, Gerard, hierdie karakters is allemaal mense soos ek, ordentlik gevloel. Hercules van Loon was een dominee gewees hier so in die vroeë 1700 wat sy eie keel afgesny het met sy eie knipmes omdat sy vrou so dwalende oog gehad het en nou Sybrand Manke dan wat die eerste sieke trooster hier so was hy het swakheid gehad vir vrouens en drank, man so na my hart en dan is daar ou soos Hendrik Bibou gewees my gulde wyn is na hom vernoem. En nou, Hendrik was die eerste ou wat op die ouderdom van 17 homself 'n Afrikaan genoem het, 'n woord wat vir swart mense uitsluitlik in daardie dae gebruik was. Teddy, nog net 'n handjie vol wynmakers is genooi om lede te word van die Kaapse wyngilde. Dit moes seker vir jou 'n enorme prestasie gewees het. Enorme eer. Jy weet, jy kan net genooi word deur die gilde lede self. Ons is 45 lede wat die top 45 wynmakers in die land is. Die groot voorreg is ook dat ons leer by mekaar, ons kom maandeliks by mekaar om by mekaar te leer en ons het ook 'n jaarlikse veiling in die begin Oktober waar die land se beste wyne verkoop word op hierdie veiling. Wonderlike geleentheid. Jong, ek bly sommer hier in Dorpstraat. Ons arme mense kan nie 'n wynplaas met 'n Kaap-Hollandse huis bekostig nie. Ek huur my wingerde, ek huur kelderspasie. Maar kom saam my huis toe, dan gaan eet ons ietsie lekker en maak 'n botteltjie wyn oop. Hoe klink dit? Teddy was so 'n regte 80er Johannesburgse jappie. Met 'n blink motor en 'n liefde vir sigare en restaurante met goeie kos en wyn. Totdat daai wyn gogga omgebyt het. Hy verkoop toe als, kom studeer wyn maak en die res is...